Goeiedag. Vandag is dit 'n gebed 14. Here, vandag roep ek opnuut na U. Hoor my roepstem asseblief. Dit gaan sleg met my, Here. Ek voel hulpeloos en geestelik uitgedroog, soos die skrywer in Psalm 102 sê as hy voor U kniel. My hart ly swaar in wanhoop. Ek kan die gewig van U afwesigheid wat in my draai, nie self dra nie, Vader. Ja, Here, my siel is versonke. Dit is deurmekaar. My dag is heeltemal donker. Vader, my siel wil tot rus kom in U liefde. Moet my asseblief nie laat los nie. Die afdraaipad waarop ek loop is vol dorings en die Satan jaag my voluit. Hy soek my in sy kloue, maar U, Here, beskerm my. Hy weet nie dat Jesus my skuld is nie. En vandag roep ek opnuut: My Vader, hoor my gebed. Here Jesus, ek het die verkeerde afdraaipad gevat en ek het verdwaal. Wys my die weg terug na U reguit smal pad, waar ek weer in rus en vrede saam met U kan wandel en waar my siel tot ruste kan kom. Vry van hartseer, Here, vry van dorings wat steek en hak en wil vashou, vry om U weer te loof en te prys, vry van die varkpele, Here, vry om weer op te staan met 'n tweede kans wat U my vandag gee. En te midde van hierdie eensame en verlate gevoel van Satan se dorings wat my so treiter, hoor ek U roepstem as U sê: Ek is nog nie klaar met jou nie. Ek hoor U my naam fluister en U sê: Ek is die Here jou God, wat nog altyd saam met jou was, deur elke donker en moeilike vallei van beproewing, in elke donker tonnel in die skaduwee van jou lewe. My teenwoordigheid is nie altyd ooglopend nie, maar dit is altyd daar, soos die lig in 'n donker tonnel, soos 'n sagte koel briesie op 'n somersdag, soos koel seewater oor 'n mens se voete stroom. Ja, ek is besig in jou lewe, selfs al hoor jy my nie. Glo en vertrou my net. Ek is en was nog altyd daar vir jou. Here, dankie vir asem. Ek asem U teenwoordigheid nou in. En ek asem nou alle vrees uit. Ek weet U luister na my hart wat ek nou met U gedeel het. My voedsel is U woord, Here, en ek is nou honger. Ja, U gee my vandag vars geestelike kos uit U woord wat die siel voed, daar uit Psalm 46 vers 1. God is my toevlug en my sterkte. Ek is nie alleen nie. My God en my Vader is altyd by my. Seën, vrede en genade vir jou, kind van God. Amen.